Die Skotte is rustig 3-0 voor. Maar uiteindelijk sou hulle in die striktrap, wat vir hulle gestel is deur Danny Craven en sy studentemaat Andre McDonald, een geoefende fopbeweging. Nou ja, ons het die naam gekry op die toer, dat hulle moet keer vir ons, om daar die scrum. Want hy gaan stilkant uit en ek gee die bal vir hom daar. Hy was achtste man, die achtste man was toen nog nie so gespecialiseerd soos vandag is nie. En hulle was recht daarvoor. Toe ek en hy nou die teken gee toe, het hulle al geweet die ding gaan kom. En toe hy uitvlie, toe vlie die Skotse losvoorspeler saam met hom uit. En toe ek my handen laat gaan om vir my bal te gee, toe sien ek. Hulle gaan vir hom, die gaping is vir my oop. En toe skiet ek daar deur. Nou ja, hulle praat dat die mense hele lewe, levensgeskiedenis deur jou geheue flits, as jy in die moeilikheid is. Maar dit was ook die geval daar. Die besef, toe ek daar voorbij kom en die hele achter is voor, dat indien ek hier kan deurkom, wen ons. En is die laatste wedstrijd van een toer wat veel eisend was en ons het maar 18 spelers oorgehad van wie die toetspan gekies was. As ek hier kan deurkom, wen Suid-Afrika. Daar is nie minste twijfel nie. En nou moet ek. Jy weet, en ek weet self nie hoe ek by daar heel achter verweeg kom, want ek is die man wat sy stap gehad en ek was maar van my krachtgebrek gemaakt. Hetzelfde van een sy stap en ek is daarom. En toe ek oor die lijn kom, toe met die vaart wat ek gehad het en onthou die orkaan het my aangejaag ook verder, kon ek nie buk om die wal te druk nie. Die veld was so nat en so glad en ek het besef, kyk, as ek nie nou hier iets boonatuurlik nog verder doen nie, dan kan ek nie drie nie. En ek het net een van een geval. My voete uitgegooi en op een of andere manier het ek toe die bal kon druk. En ek weet hoe sterk die wind was, het was na op die palen. Ek ben Benny Osser kon eers, toe hy aankom om die bal te skop, toe hardloop die bal weg, toe ek die bal los. Op die tijd moest hy nog die bal stel, die skrumskakel vir die skopper. Toe jaag die bal, die wind die bal, die orkaan, die wind die bal weg. En hy is toe achterna en het sy voet net by hom gekry, maar wat het hom nog net verder aangejaag. Eindtelling, Suid-Afrika 6, Skotland 3. En Benny Osler kon op die Arundel Castle die Springbokke van 1931-32 terug huis toe lei, onoorwonne in die vier toetse in Brittanje. Die daverende dertigers in die Springbok sage het begin.